21 Mei en op hierdie dag 56 van die staat van inperking dink ek ver terug in die verlede. En daarom drink ek vanoggend al met die opstaanslag 'n bos koffie en nie 'n kondensmelk koffie nie. Want vanoggend onthou ek legendes. Onthou ek manne wat die hoogste offer betaal het vir hierdie land, Suid-Afrika. Op 21 Mei 1980 het 3-2 bataljon operasie Savate uitgevoer, eindelik operasie Tiro by Savate. En alhoewel die aanval 'n reuse sukses was dit die donkerste dag in die geskiedenis van 3-2 bataljon, toe hulle 15 dapper manne tydens die gevegte verloor het. Vanoggend dink ek saam met al die oud lede van 3-2 bataljon aan die makkers wat daardie dag gesneuwel het, die vriende wat ons verloor het. Ons dink aan die families wat daardie dag die geweldige verliese aan geliefdes ervaar het, aan die lyf gevoel het. Vandag onthou ek julle helde. Vandag haal ek my hoed af en sê ek, soos ons veterane deesdae baie graag sê, we will remember them. Vijf jaar later, op die 21ste Mei 1985, het operasie Argon plaasgevind. Dis 'n operasie deur 4 verkenningsregiment op Langebaan in die Kaap, die seewaartse eenheid van die rekkies. En dit is ook 'n operasie wat vir ons skeef geloop het. En dit is die operasie waaroor ek vanoggend met julle wil gesels. Om 'n klein kykie te gee in wat ons daardie dag deur is, en wat alles gebeur het. Ons het, of ons opdrag was, om die olieopgaartenke in Kabinda te saboteer. Daar was 6 geweldige groot olieopgaartenke. En dit was die teiken. Maar Kabinda is geografies nie deel van Angola nie. En net ongeveer 2000 kilos noord van die Suidwes Angola grens geleë. Kabinda is baie bekend vir sy olierykheid. Die meeste van olie kom uit die see uit. Die see is baie vlak. En dit het 'n probleem veroorsaak vir die duikboot. In die sin dat die duikboot het 25 meter water nodig, diepte, om in te manoeuvreer. En ons moes baie ver van die kus af die rubberbote lanseer op die 25 meter dieptelyn. Ons moes ongeveer 12 seemil inry met die rubberbote. En die see was plat, ek onthou dit so mooi. En hoe ons tussen al daai olieplatforms deurgery het. En die geelerige, flikkerende skynsels van die vlamme wat die gasse van die olievelde afbrand. Onthou ek so goed. En toe ons die baai van Malembo nader waar ons moes land, het daar Makoro verbygekom. En
Ons moes wag totdat die Makoro geland het. Visserman van die strand af is. En toe het ons die rubberbote, die 2 rubberbote teen die sand gedruk en 9 van ons het aan wal gestap. Die ander 6 manne is terug na die duikboot en ons het die escarpment opgeklim na bo. Was 'n steil paadjie waarteen ons moes opgaan tot bo en van daar af moes ons die lang eind stap na die teiken. En die grootste deel van die nag is in beslag geneem deur die stap. Want uit die aard van die saak is dit 'n versigtige loop, dis nie net 'n stap om klaar te kry nie. En ons het redelik laat daardie nag het ons eers in ons oplê-posisie aangekom. Die oplê-posisie was aan die ooste kant van die teiken van die installasie so gekies dat indien daar 'n fout sou kom, die gedagte gelaat sal word dat hierdie aanval vanuit die ooste plaasgevind het, vanaf Zaire. Die dekstorie was inderdaad dat ons met valskerms in Zaire ingespring het en dan daai 75 km gestap het tot op die teiken. Want allermins kon ons nie die duikboot wat stadig is in gevaar stel nie. Aandag moet van die ooste kant af wees of op die ooste kant gevestig bly. Teen die tyd dat ons daai oggend in ons skuiling ingestap het, was ons reeds papnat in die trope in daardie gebied. Dou dit reeds hier van 11:30 in die aand af. En ons moes noodgedwonge in die dou loop wat 'n douspoor gelaat het. Toe die son daardie oggend opkom en ons in ons tydelike basis of ons skuiling is, kon ons spore duidelik sien. Ons kon ook tot ons skok 'n Fabla basis skaars 300 meter weg opmerk. Basis wat nie daar was tydens ons verkenning nie. En die hele dag het ons gesit en kyk hoe daar patrollies uitbeweeg. En die gevoel wat ons gekry het is dat hulle soek. Dat die soldate soek na iets. En uiteindelik het hulle daardie spore van ons opgetel en het gevolg tot by ons posisie. Hulle seker so 10 tree van ons posisie af waar ons in 'n hinderlaag gelê en wag het hulle vasgesteek en omgedraai. Ons was baie verlig, want ons was glad nie toegerus om 'n geveg te veg nie, want ons was daar vir 'n sabotasietaak. Ons was almal gewapen met stilgemaakte Ingrams en Pachets, en daar was net 2 AK-47's in ons groep, wat enigstens geraas gemaak het. Ek het al so dikwels vir mense gesê dat as jy die vuurgeveg wil wen, moet jy die meeste geraas kan maak. Jy kan nie 'n vuurgeveg wen met stilgemaakte wapens nie. En later daardie middag, nadat hulle 'n paar patrollies rondom ons bos gestuur het en hulle waarskynlik ons posisie bepaal het deur te sien dat ons spore gaan in die bos in, maar dit kom nie uit nie, het ons die gekraak in die takke gehoor en hulle deur die bos gevee gekom. En toe het die kontak wat ons nie wou gehad het nie, het uitgebreek.
Dit was 'n langerige geveg. Ons moes pad gee uit hierdie bosse uit. Ons het altyd in die bos afbeweeg en weer op 'n ander punt ingegaan in die hoop dat ons hierdie ouens kan ontduik en dat ons kan wegkom sonder om 'n langdurige geveg te hê. Ons het weer in 'n stoppegroep vasbeweeg wat ons teruggedwing het in die bos in. En binne in die bos het ons gesit en gewonder oor wat en hoe ons dit gaan doen en wat gaan gebeur. En op 'n stadium het ek en Louis van Bedaan en Roland Liebenberg het ons geleopardkrol deur 'n leegtetjie. En soos ek nou terugdink, ruik ek die grond. Ek ruik die sweet. En die klap van die skote, die knal en demp. Louis het eerste gegaan. Hy was eerste getref. Ek en Roland het langs mekaar gelê, mekaar gekyk toe ons getref is. Ek was 3 keer raak geskiet. En die volgende oomblik was daar net soldate oral rondom ons, met die hart in die grond vasgetrap. My horlosie afgesteel en in die proses gesien ek leef nog en weer geskiet. 4de keer. Maar daar is my hande agter my rug vasgebind. En as ek gesleep dra na 'n teerpaadjie wat daar verbygaan, en daar is ek op 'n vragmotor gelaai. Ek het besef dat die 2 manne wat saam met my was, waarskynlik dit nie gemaak het nie. Ek het ook besef dat die res van die groep se kanse om uit te kom verbeter het, in die sin dat dit begin donker raak het. En as dit eers donker is, kan niemand ons keer nie. As ek in hierdie oggend terugdink aan wat deur my kop gegaan het, is dit baie moeilik om te beskryf. Ek dink op daai stadium het dit meer vir my gegaan oor die beginsel van oorlewing. En het ek deur gaan flip Max se stem gehoor toe hy vir ons ontsnap en ontwykingskursus aangebied het. Go now. As jy kan ontsnap, hoe vroeër, hoe beter. As jy nie kan ontsnap nie, kom so hoog op as moontlik, om dan veiliger te kom. Dit was 'n nagmerrie rit, die dorp in, Kabinda, die stad Kabinda. En by elke padblokkade het hulle gestop en hulle trofee gewys. En ek was daai trofee. En elke ou het sy vuishoue ingekry, elke ou het sy haat, sy woede oor die oorlog gewys. En toe ons die basis in Kabinda binne ry, nou gooi my van die trok af. Toe lê ek daar op die grond en ek kyk rondom, so in 'n sirkel, sien ek net stewels. Ek sien stewels soos hulle rondom my in 'n kring staan. Ek is later van daar af geneem na 'n amptelike gouverneursgebou, my daar op so 'n verhoogie laat lê. En ek kon onthou hoe ek gekyk het hoe die bloed die wit teelvloer dek tot by die rand so poel, afdrup op die trappie, poel en dan weer afdrup by die trappie.
Ek het op daai stadium besef dat my linkerarm is afgeskiet. Dit was baie pynlik. Alhoewel ek daaraan kon slaag om daai pyn weg te steek of nie daaraan te dink nie, want veral toe die ondervraging begin het, die taktiese ondervraging, was dit vir my belangrik om te fokus op die onmiddellike probleem wat die ondervraging is. En nie op my pyn wat ek ervaar het. En dit sou eers na die ondervragingsproses wees waar die regte pyn werklik begin deurkom het. Nou die ondervragingsproses was nie 'n maklike proses nie, want hulle het gedink ek verstaan Portugees. En eers het hulle my probeer oortuig dat ek kan Portugees praat, net om dan later aan te besef ek kan nie Portugees praat nie. En hoe hulle 'n tolk moes gaan soek, sodat hulle vir my die vrae kon vra. Dit was laat die volgende dag, volgende oggend, toe ek uiteindelik die tolk oorreed dat my arm is gebreek, en toe het hulle 2 Kubaanse dokters laat kom, en hulle het bevestig die arm is gebreek. En toe het die dokters oorgeneem. En dit het waarskynlik my bas in 'n groot mate gered. Maar toe het my hel in die tronk begin, die inperking. Dit was baie moeilik. Ek het verantwoordelik gevoel vir die 2 manne wat saam met my was, wat doodgeskiet is. Ek het op daai stadium aanvaar dat die res van die mense veilig uitgekom het en teruggekeer het na Suid-Afrika toe. Ek het baie trane gestort oor my makkers, wat ek vandag weer wil onthou. Roland Liebenberg, Louis van Bedaar. Pragtige boerseuns, sterk. Manne wat kon. En ek sal hulle altyd onthou, soos ek hulle altyd op die veerboot in die oggende op Langebaan gesien het. En ek sal altyd die baie spesiale plek vir Roland hê, want kort voor daai operasie was ek en hy spanmaats in een van die rekkietoetse wat ons gedoen het, die kompetisie op Langebaan. Op hierdie vroeë oggend drink ek 'n bos koffie, op jou Roland, op jou Louis, en in die proses op elkeen van my ander makkers, alkeen wat betrokke was met operasie Argon, die manne wat veilig kon uitkom, selfs met hulle gewondes, teruggaan na die duikboot. Ek bring vanoggend hulde in erkenning aan die duikbootbemanning, wat vir 3 nagte agter mekaar teruggegaan het kus toe, om te gaan kyk of een van ons 3 wat vermis is, nie dalk by die nooderfees uitgekom het nie. So in hierdie oggend, mense, 'n bos koffie op Roland en Louis, op operasie Argon. En kom ons bære die herinneringe vandag in ons binneste. 4:15 vanmiddag sal ons onthou, want dis toe dit gebeur het. We will remember them, want dit was dapper manne, dapper jong manne. En elkeen van julle wat vanoggend na hierdie kort storieetjie geluister het, julle wat nie self daar was nie,
ouens wat nie in die weermag was of diensplig gedoen het nie. Onthou vanoggend, dink vandag aan die dapper voorbeelde wat oud soldate gestel het. En die verantwoordelikheid wat ek en jy as 'n blanke Afrikaner het, of beter gestel as 'n oud soldaat, ongeag jou kleur. Trots wees op dit wat ons was. En mag ons nie dit vergeet nie. Vanmiddag 3:00 gaan ons so 'n buitelug seremonietjie hou, wat ek lewendig en direk ook gaan uitsaai. Sal 'n kort uitsendingkie wees en julle is meer as welkom om dan in te skakel. As 'n veteraan, as 'n oud lid wat betrokke was by operasie Argon, wat baie manne van Savate geken het, voel ek klein, nederig en dankbaar vir julle ondersteuning wat julle vir my op hierdie kanaal gee. Hierdie kanaal wat bloot begin het om hoop oor te dra aan almal wat in hierdie moeilike en desperate tye by hulle huise sit. Dis waar dit begin het. 56 dae later herdenk ons Savate en Argon. Respek teenoor julle, vir wie hierdie herdenkings ook belangrik is. En mag die jong manne van vandag leer uit die voorbeeld van die oud dienspligtiges. We will remember them.